'n hibrieddier of hibridiese diere is gewoonlik die afstammelinge van twee diere van verskillende spesies wat 'n bietjie te liefderik met mekaar geraak het. Soos 'n muil kry jy wanneer die parings en die donkie merrie 'n bietjie amoreus was. En in hierdie video gaan ek jou vertel waarom 'n muil byvoorbeeld normaalweg steriel is en nie kan voortplant nie. Asook 'n hele klomp ander hibridiese diere vir jou wys. Die Engelse het name vir feitelik al hierdie kombinasies van diere, maar ek kan nie baie Afrikaanse name opgespoor kry nie. Ek het waar moontlik die Afrikaans wel geplaas by die foto en waar ek kon raai, het ek 'n naam opgemaak en ook daar geplaas, maar vir die oorgrote meerderheid het ek by die Engelse benamings gehou. Ek glo almal weet van 'n muil, hoe jy 'n muil kry en dat hy steriel is en nie kan voortplant nie. Die rede hiervoor is dat donkies en perde nie dieselfde aantal kromosome het nie. En as die een sê net maar 40 het en die ander een het 50, dan kry die muil sê net maar 47 kromosome en dan is hy steriel, dan kan hy nie voortplant nie. En so is dit ook met feitelik al die hibridiese diere. Die meeste van hierdie parings vind in dieretuine plaas en nie in die open natuur nie. En dit is nou omdat, wel, iets soos 'n leeu in 'n tier, gaan jy nie in die natuur by mekaar kry nie. Dit vind die leeu bly in Afrika en die tier in Asië. Dit is letterlik wêrelde uit mekaar uit. Maar in dieretuine, mense ongelukkig eksperimenteer ook. Kundiges het lank geglo dat die kameelperd eintlik 'n hibrid van 'n luiperd en 'n kameel is, van daardie kolle en die res van die liggaamsbou. En hulle het so ver gegaan as om selfs 'n Griekse naam aan die genus toe te ken, Kameleopardalis. Maar natuurlik is die kameelperd 'n spesies op sy eie. Dit wat een van die ander twee te doen, inteendeel die naaste nasaad, die naaste verwant is die okapi. Ek hoop dat jy my reis deur hierdie foto's geniet het. Ek het baie geniet om die foto's by mekaar te maak en sal graag wil van jou wil hoor onder in die kommentaar hoe jy dit gevind het, maar ook asseblief as jy Afrikaanse benamings het van die diere wat ek nie het nie. Geniet jou dag.